Saterdagoggend 15 Augustus en dag 142 van die staat van inperking. Ek groet julle vanoggend in die Suid-Kaap. En vanoggend wil ek ietsie met julle aanraak wat in die laaste tyd nogal baie aktueel na vore gekom het. Ons het gesien hoe die land suksesvol aansoek gedoen het vir 'n internasionale monetaire fonds hulppakket van 70 biljoen rand wat toegestaan was. Maar so 2 dae gelede op een van ons groepe kry ek toe 'n boodskap wat uitgestuur word deur 'n persoon wat die ronde doen, en daarin sê die persoon dat voor die einde van die jaar gaan die internasionale monetaire fonds die regering van Suid-Afrika oorneem en gaan al Suid-Afrika se probleme op 'n einde wees en gaan Suid-Afrika beheer word, 100% regeer word deur die IMF. Die persoon gaan te verder waar hy ook sê dat ons moet Griekenland as 'n voorbeeld gebruik, want sedert die internasionale monetaire fonds suksesvolle regering daar geïmplementeer het, het die omstandighede in Griekenland verander. Volgens hom positief. Dit is uiters ontstellende berigte wat rondgestuur word met groot onverantwoordelikheid. Want die internasionale monetaire fonds het nog nêrens ooit in die wêreld 'n land se effektiewe regering oorgeneem nie. Die IMF het nog nooit Jammer daarvoor. Die IMF het nog nooit 'n regering van 'n land oorgeneem nie. Ja, hy stel streng beheermaatreëls in. En as daar die voorwaardes vir die lening nie nagekom word nie, dan pas hulle goed toe soos sanksies, strafmaatreëls en alles wat daarmee saamgaan. Maar nog nooit is 'n regering van 'n land oorgeneem nie. Dis 'n leuen. Hierdie ding wat versprei word wat sê ja, maar as voor die einde van die jaar gaan die internasionale monetaire fonds die land beheer, dis foutief. Dit werk nie so nie. Die persoon wat daardie boodskap rondstuur is doelbewus besig om mense te mislei, om valse hoop te skep, om die mense op 'n dwaalspoor te plaas, en as hulle iets sou oorkom as gevolg van sy valse informasie, sal hy vervolgbaar wees volgens internasionale standaarde. Jy mag nie mense valse hoop gee nie. 'N ander onderwerp wat baie dikwels na my kant toe kom, wat mense vir my van vertel en eintlik arrogant oor is, is die hele kwessie van die afstigting van die Kaap, die sessering van die Kaap. En ek is nie heeltemal teen die konsep nie. Ek is nie heeltemal teen die afstigting van die Kaap nie. Inteendeel, as dit enigszins moontlik was, sou ek dit ook ondersteun het. Dit sê nie ek ondersteun dit nie, maar ek kan nie net daarop staat maak nie. Ek kan nie staat maak op 2 miljoen handtekeninge en dink dit gaan my lewe verander nie. Dis ook 'n waarheid, 'n valsheid wat as 'n waarheid versprei word. In die eerste plek is daar geen Afrika land wat al ooit grond afgestaan het nie. Geskiedenis weer eens, soos gisteroggend met die geskiedenis gedeelte, geskiedenis het ons gewys dat hulle nie grondgebied afstaan nie. Vat nou maar die DRK wat dubbel 3 keer Suid-Afrika se grootte amper is. Selfs hulle wil nie 'n grondgebied aan sekere ouens afstaan nie.
weet wel dat Noord en Zuid-Sudan verdeel het en dit het tot burgeroorlog gelei. En die vraag is, as die Kaap dan nou so sesseer en afstig, wie gaan hulle polisieering en die afdwinging van hulle gesag verseker? Wie gaan dit doen? Die elemente van die Weermag wat in die Kaap gebaseer is en gestationeer is, is steeds onder beheer van die sentrale regering, so ook die nationale politie in Suid-Afrika. En dan sal die voorstanders daarvan vir jou sê, ja, maar as ons dit volgens die wette doen en die voorskrifte van die internationale gemeenskap doen, dan gaan hulle troepe Suid-Afrika toestuur. Hulle gaan kom toesien dat die afstigting gehandhaaf word. Weereens, dis 'n leuen, dis misleiding. Die wêreld huidiglik het hulle hande vol met hulle eie interne krisisse en probleme. En die van julle wat wel die nuus kyk sal agterkom dat daar verhoogde spanning is tussen Turkye en Griekeland, dat beide het oorlogsskepe ontplooi oor daardie olievelde. Ons sien dat Frankryk ook nou toegetree het en dat hulle magsterktes in die Middellandse See gelig het, hulle magspeile. Daar's baie groter krisisse in die wêreld aan die ontstaan as 'n sesering onder in die Kaap, die Goeie Hoop. Suidlanders het lang gesprekke gehad met senior CIA-lede oor see en daar is vir ons onomwonde gesê dat in 'n situasie van nood en anargie moet die blanke in Suid-Afrika nie op internasionale hulp reken nie. Dit is polities op hierdie stadium nie korrek om ons te help nie. Hulle gaan ons nie help nie. So waar laat het ons? Dit laat ons weer eens so. Die kleinste eenheid, die individu, by jou en by my. Ons gaan hierdie waar deur die drif moet trek. Nie die internationale monetaire fonds nie, nie die afstigting van die Kaap nie. Want waar gaan die afdwingingsmag vandaan kom? Ons sal self daardie afdwingingsmag moet skep nadat anargie in Suid-Afrika uitgebreek het. Sesering kan eers nadat anargie uitgebreek het werklik plaasvind. Wanneer die regering beheer oor sy gewapende magte en sy polisiemagte verloor het, dan sal ons dit moontlik kan doen. Maar dit begin nog steeds by jou as 'n individu om tot by daai punt te kom, om die anargie, die geweld te oorleef. Is jy as individu verantwoordelik vir jou gesin, jou familie, die mense rondom om jou vriende? Groepeer saam in grote groepe, want mag lê in getalle. Hoe groter daai groepering van mense is wat op 'n plek by mekaar kom, hoe makliker gaan dit wees om mekaar te ondersteun en om jouself te verdedig, om jouself te beskerm. Dit help nie ons teken petisies vir afstigting, maar ons kan onsself nie beskerm nie. Dis 'n nodelose oefening. Kom ons hanteer dit wanneer ons daarby kom. Maar nou, in die nou situasie, gaan dit oor jou voorbereiding, jou beveiliging, jou beskerming van jouself en jou gesin en die mense rondom jou. Vergeet van buitelandse hulp. Ja, ek weet, al die pacifiste, mense wat liberaal georiënteerd is,
en alles is wat goed glo, dat niks in Suid-Afrika kan verkeerd loop nie, dat daar nie foute kan kom nie, en dat die wêreld gaan kom help. Daar die mense gaan met 'n skok agterkom dat dit is nie hoe dit werk nie, dis nie hoe dit gaan afspeel nie. En vir julle is my boodskap vandag, raak wakker, 'n finale keer. Vir baie van ons het die toekoms reeds begin, want ons is al vir baie lank besig om hiervoor voor te berei, want daar was sekere mense met die insig om te sien wat besig is om Suid-Afrika te gebeur en al hoe vinniger en vinniger verloop na die afgrond toe. Die toekoms, die nuwe toekoms waarin ons op pad is, is amper hier. Jy en ek het 'n verantwoordelikheid en 'n verpligting teenoor ons familie en die mense rondom ons. So stop om kyk na iemand om te help. Iemand anders wat moet doen. Iemand anders moet altyd die werk doen en ons help. Iemand moet help. Die wêreld gaan kom help. Die wêreld het nie in Sirië gaan help nie. Die wêreld het nie in Bosnië gaan help voordat 30,000 dood is nie. Die wêreld het nie in Rwanda gaan help voordat 1.2 miljoen mense doodgemaak was nie. Hoekom sal hulle dit doen? Jy, my vriend, jy en ek, dit begin by ons. Dit begin by ons. Ons, die toekoms, wat vandag begin, lê by ons. Geniet op hierdie saterdagoggend jou kondensmelk koffie en dink diep oor dit wat ek gesê het. Die tyd van kyk vir hulp na buite is verby. Dit is in jou twee hande.